Dok Matt wat praat. As 'n jong man kan ek onthou hoe reëls en regulasies baie baie mense van die kerk af weggedryf het. Ek kan onthou spesifiek op een stadium het ek 'n klinknaalbroek, 'n denimbroek aangehad en ek was geweier om op die platform te kom. Jy was verplig gewees om ordentlik gekleed te wees met 'n das en 'n baadjie. Nou of jy nou 'n baadjie gehad het of nie, jy moes ordentlik gekleed gewees het. Die vrouens, of die rok is te kort of die rok is te lank, en as jy 'n probleem gehad het, selfde, jy het nie op die platform gekom eers om 'n sangitem te bring nie. Jy is in totaliteit geblok. Maar het hulle dit nie in geheel verkeerd gehad nie? Soveel mense is weggedryf van die kerk af deur hierdie onbenullighede. Hulle het dit in totaliteit verkeerd gehad. Jesus sê, kom soos wat jy is. Hy sê nie, jy moet kom met 'n pak klere en 'n das en die. Hy soek jou hart. Ja, ons as kinders van God sal ordentlik aangetrek na die huis van die Here toe gaan. Ons sal welvoeglik aangetrek wees, maar hoekom mense wegdryf wat dalk nie 'n das het nie? Hoekom mense wegdryf wat dalk nie 'n baadjie het nie? Ons maak soveel skade aan die koninkryk van God deur onbenullighede. Kom ons dien die Here met alles wat in ons is. Kom ons kyk verby onbenullighede en laat ons eerder bou aan die koninkryk van God. Jesus sê nie jy moet buitekant die kerk stop met 'n duur Duitse motor nie. Nee, hoegenaamd nie. Al kom jy by die kerk aangestap van jou huis af, wees by die huis van die Here. Niemand stel belang in wat se kar jy daarmee opgedaag het nie. Dit gaan oor jou hart. Maak seker jou hart is rein, skoon voor die Here. Kom met 'n ontvanklike hart na die huis van die Here, dat Jesus vir jou iets kan doen. So kom ons los hierdie onbenullighede. Kom ons hou op om mense rondom ons seer te maak en weg te dryf van die koninkryk af en konsentreer op die koning van alle konings. Herlewingsgroete.